En hier is ons weer saam. Welkom. As ons vandag saam kuier, is dit vir my baie lekker. Ek hoop vir jou ook. Werklike liefde wys sy ware kleure. Dit kan nie anders nie. Wie waar kry ek dit? In Lukas 15. Jy ken die story. Dink 'n bietjie wie word hier van gepraat? Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen pa en teen God gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere, die beste, trek dit vir hom aan, sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom die skoene aan en bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Jy ken dit mos nie, die verhaal van die verlore seun uit Lukas 15. Sê nou maar, jy het in die 18de eeu geleef. Die tyd van seilskepe, seerowers en slawehandel. En sê nou maar verder, jou pa was 'n autoritaire figuur, juis omdat hy kaptein van 'n baie groot handelsskip was. Goed, jy het daarom jou ma gehad. Sy was baie liefdevol en het gereeld vir jou stories uit die Bybel gelees en saam met jou gebid en jou pa was baie weg van die huis af, omdat hy lank op see was. Maar toe tref 'n ramp jou. Jy is maar 7 jaar oud. Jou ma sterf aan tuberkulose. Die onsekerheid van die situasie verander jou in 'n regte, onaangename klein rebel. Jou pa, redelik onsympathiek, stuur jou kosskool toe, waar jou moeilikheid groter word, toe jy konfronteer word met 'n skoolhoof wat geglo het, alles word opgelos met 'n rotang lat en ystere dissipline. Nou nog nie veel tot hier oor die liefde wat nie roes nie, nee. Jy sou dalk baie dieselfde gedrag openbaar het, of nie? Ons sal nie weet nie, Nes, maar kom ons gaan aan met hierdie verhaal. Ons bestudeer die storie verder. Buite raad met hierdie hardkoppige jongman, laat sy pa toe dat hy matroos word. Interessant, op 15-jarige ouderdom. Hy staan sy man tussen geharde matroose en sy rebelsheid kry verder kleur in militante ateïsme en rare kwas weerstand teen enige vorm van dissipline. Daar word vir hom besluit om Jamaica toegestuur te word om te kyk of die plantasie besigheid hom nie in 'n koers kan stuur nie. Hy pleit om eers sy oorlede ma se familie te gaan besoek in Chatham, Engeland. Wonder bo wonder word die versoek toegestaan en die familie ontvang hom met warmte en liefde. In hierdie beter klimaat ontmoet hy 'n jong dame, Mary Catlett, pas 14 jaar oud. Sy slaan sy voete onder hom uit en hals oor kop verlief, verniet hy haar geselskap te lank en hy verpas die skip na Jamaica. Al raad nou was om hom by die Britse vloot in te skryf en sy rebelsheid bring nog meer moeilikheid en na baie strafmaatreëls word hy gepos na 'n skip wat die laagste morele kode van alle skepe verteenwoordig het. 'N Skip in die slawehandel. Hy daal verder af in dieper immoraliteit en die jeugdige John Newton word deel van die skuim van die aarde. In Sierra Leone verlaat hy die skip, hy klim af, om vir 'n slawehandelaar te gaan werk. Hier verstrengel sy lewe met ander sosiaal onaanpasbares en hy raak vasgekeer en oor die tydperk van 'n jaar word hy baie, baie siek. John Newton se pa raak baie bekommerd oor hom en hy begin navraag doen in die maritieme wêreld oor sy seun. Newton sou jare later self skryf hoe dit net goddelike beskikking kan wees dat die kaptein van 'n skip die Greyhound hom opspoor en aan boord neem. Hy word gevind. Die Greyhound sou nog lank tyd ter see deurbring en om die tyd te verwyl, kry John Newton 'n kopie van die boek van Thomas van der Kemp in die hande. Die boek se titel, Die Navolging van Christus. Die boek ontstel hom, want dit draai geen doekies om die feit nie dat sonde vervreem ons van God en daar wag straf. Dan gebeur die lewe in die nag van 9 Maart 1748. Die Greyhound vaar deur onstuimige waters en hoë golwe. So heftig slaan die golwe teen die kant van die skip dat dit 'n skeur veroorsaak in die romp. 'N Geskarrel met pompe om water uit te kry blyk vrugteloos te wees. 'N Veteraan matroos gryp sy kop vas en skree: "Ons is gedoem!"
Toch het John Newton saam met die rest van die matroose aangehou pomp van 5:00 die oggend tot laat middag. Moedeloos roep Newton hard uit. Mag God ons genadig wees. Hy skrik vir sy eie stem. Die skip oorleef in Hunk Liverpool se hawe binne. En John Newton het tydens die storm besef, daar is 'n God en hy gee om. Hy het sy lewe aan God toegewy en tot met sy dood hierdie dag gedenk in vas en gebed. Maar wat belangrik is vir ons tema, sy lewe het kragtig verander en het begin geestelik groei. Eers trou hy met Mary Catlett en sit sy lewe as kaptein van 'n slawenskip voort, maar sy siel word sensitief vir die stem van die Heilige Gees. Hy voel ongemaklik oor die lot van die mense wat so wreed aan huis en hart ontruk word en hy probeer hulle met meer waardigheid behandel. In 1754 tref 'n matige beroerte hom en hy roep die lewe op die see vaarwel toe. Hy neem 'n pos aan as getuieopnemer in Liverpool en skielik het hy tyd vir studie, Latijn, die Bybel, wiskunde en teologie. So helder breek sy toewyding deur dat hy genooi word om sy getuienis te deel en nie lank nie of hy begin preek. Hy word as leraar aangestel om 'n klein Engelse dorpie waar die mense sy verhale oor die see en ook oor sy ontmoeting met God aandagtig waardeer. Vader het echter groter planne met John Newton in gedagte. Hy word leraar van 'n toonaangewende gemeente in Londen. 'N Jong lid van die parlement, William Wilberforce, is 'n gemeentelid. Hy kom sien vir Newton op soek na betekenis in die lewe. Saam besluit hulle om slawehandel aan te pak. Dis 'n lekker storie om te gaan navors, want daar stormagtige debatte en baie wat gebeur het, word die droom waar. Enkele maande voor John Newton se afsterwe, word slawehandel afgeskaf. Maar die hoogtepunt is daar een liedes uit die nalatenskap van John Newton wat jou lewenskyk vry van negatiewe emosies en vol van God se genade gaan maak, is dit die lied wat jou bekend is as Amazing Grace, How Sweet the Sound That Saved a Wretch Like Me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Hy doen dit vandag nog. Kom ons sing hierdie lied. As ons alleen is ernstig, maar nou gaan ons eers bid. Hemelse Vader, dankie vir die onbeskryflike genade, waarin U oor alle eeuwe na ons mense gekyk het, na ons mannewales, na ons sondes, na die laagtepunte van ons lewens, en nie jy is beïndruk is met die hoogtepunte van ons lewens nie, maar dat U ons toegevou hou in U liefde, o Here. Laat U liefde dan vandag en elke dag ons lewens dryf. Laat die buitengewone genade, die amazing grace that saves wretches like us, deel van ons lewens bly. In die naam van Jesus. Amen.